Goeiemôre. Lekker om vanoggend saam met u te wees. Nou, ons weet, ons Vader in die hemel, hy's 'n pappa, hy's 'n vader en hy sê dit self. In 2 Korintiërs 6 vers 18 sê hy, ek wil vir julle 'n vader wees. Ek is julle vader en julle is my seuns en my dogters. So sê die Here God die Almagtige. Hy is ons Vader. Maar sien ons hom regtig as Vader, as 'n pa? Weet en ek wil graag glo, meeste van ons het goeie paas op die aarde gehad. En weet en hoe relate ons met ons paas op aarde? Want dieselfde manier hoe ons teen ons paas relate, dit is hoe ons ons Vader in die hemel ook sien. Dit is hoe ons relate met hom ook. En weet, ek wil graag glo, ons almal het goeie paas gehad. En weet en ons kan met ons paas toe gaan met vrymoedigheid, met 'n oop hart en regtig ons probleme in ons harte met hom deel. En so is dit ook met ons hemelse Vader, ons Papa wat in die hemel is. Ons kan met hom met vrymoedigheid na hom toe gaan, want hy is ons Pa. Maak jou groot ding. Ons almal het openbaring nodig, het 'n stukkie openbaring nodig wat dit beteken. Daai woorde, hy is ons Vader, hy is ons Pa. Ons het 'n stukkie openbaring nodig om werklik te sien wat dit in ons lewens beteken. So wil hierdie week gaan in, vra vir die Here, openbaar u Vaderhart aan my, sodat ek u beter kan verstaan en beter kan leer ken. Amen. Kom ons bid saam. Here, dankie. U is ons Pa, u is ons Vader en ons is u seuns en u dogters, want u het dit self gesê. U is ons Vader. En Here, so vra ons, openbaar u Vaderhart aan ons, sodat ons u beter kan ken. En ons eer u daarvoor in Jesus naam. Amen.